Jesus het gesê, gee en vir julle sal gegee word. Die maat waarmee julle meet, sal vir julle gemeet word. Vir meer as 2000 jaar het dit is saliger om te gee as om te ontvang, beide predikers en gewers geïnspireer. Iets ongelooflik gebeur wanneer ons teen ons natuurlike selfsugtige instink gaan. Navorsers wêreldwyd het gewys dat vrygewigheid geluk verhoog, maar kan dit selfs meer voordele bring? By die Universiteit van British Columbia is pasiënte met hoë bloeddruk elke week 2 keer $20 note gegee. Die helfte het dit op hulle self spandeer, op klere, masserings of bederfies. Die ander helfte het dit aan ander gegee, brandbestryders, bure, kleinkinders, liefdadigheid. Die resultaat was verstommend. Diegene wat aan ander gegee het, het 'n beduidende daling in bloeddruk getoon. Dit is werklik saliger om te gee as om te ontvang. Miskien sal dokters eendag voorskryf: wees 2 keer per week vrygewig totdat bloeddruk normaal is. Deur die hele Bybel het God ons geseën met 'n geestelsel wat beide ons en ander bevoordeel. Terwyl ons ons tiendes en belofte-offergawes teruggee, laat ons onsself laaste plaas en God eerste.